Het weer terug in die norm. Like your own norm en terug te skuif, man. Ek het dit dan gister so gedoen en dit het gewerk. Hoekom moet ek dit change? Maar die persoon wat ek gister was, is nie die persoon wat ek vandag is nie. En baie keer dan mis ons dit wat gister gewerk het. Maar omdat dit gewerk het, is ek comfortable daarmee. Halleluja. As ek lekker daarmee. Dit was gister vir my goed geweest om saam met Suster Rochelle net 'n bietjie te deel, net om lekker saam te gesels. En dan môre het ek 'n ander storie wat ek eintlik saam met broer Jan moet deel. Maar dan val ek terug en gaan deel ek dit weer met Suster Rochelle. En dan is Suster Rochelle, ag, dis die brother, ek het nie waarmee jy nou. Verstaan? Maar omdat ek altyd by haar afkap, kan sy nie vir my daai wys nie. Maar sy nou voel nie. Jy sien? So nou moet sy nie, brother, nie worry nie, daai gaan beter word of brother, hoekom doen jy nie daai nie? Nie 'n regte advice nie, maar net om my, ek is nog hier so, maar die saak regtig nog. Jy moet die saak met hy man gepraat het. Verstaan jy? So dan mis ons die stap, ons vergeet ons kan nie onsself daarmee help nie. En ons kan ook iemand anders daarmee help nie. En ons sit onsself 'n voet terug. Maar nou dink ek, is die Suster Rochelle kan my mos maar help. So nou voel ek nie meer lekker teenoor haar. Verstaan? Want hoekom kom sy my nie gister gehelp het soos sy my eergister gehelp het? Sien? En ek sit myself 'n voet terug. Suster Rochelle dink ook as hy maar môre hier aankom, dan gaan ek gou vir hom sê ek is op pad. Want hy kom met dinge wat nie vir my bedoel is nie. Sien? En ek sit daar 'n stap agter. Sien? Net omdat ek nie weet wat God vir my in store het. En daarom is dit vir ons altyd belangrik om te vra by God, wat is dit nou? Nee, is dit nou? Wat is dit nou? Wat ek nou moet sê? En daarom gaan ek nou sit, want suster weet mos nou wat suster nou moet sê, want jy moet nie jou kop is. Jy moet jou kop is.